Ons is tans bezig met een reeks boodskappe en vandaag is eigenlijk die ambtelijke afskop van die reeks oor hoe die Heere ons verander en die tekst waarop ons focus in hierdie reeks is, moet nie dat jou leefstijl aanpas by die gedrag van hierdie wereld nie. Maar laat God jou omvorm, jou verander, dier jou denken te vernieuwen. Dan zal jy kan onderskei wat hy wil hee, jy moet doen, dit wat vir hom werkelijk goed en aanvaarbaar en volmaak is. En in hierdie 7 weke wat van hier af voor en toe, behalwe volgende naweek, want is een lang naweek, dan skiep ons net een naweek, zodat allemaal die boodskappe kan volg, gaan ons focus op die verschillende areas van jou leven en zorg dat jij een original wordt, niet een kopie nie. Zodat jij kan ontdekken hoe kom die Heere jou gemaakt, hoe kom jy hier? En dat jij kan begin doelwit te stel voor elke aspect van jou leven. Dat jij vir die Heere kan sê, maar ik soek u wil vir my geestelike gezondheid. Ik soek u wil, Heere, vir my fysische gezondheid. Heere, ik soek u wil vir die manier wat ik denk. Ik soek die u wil, Heere, vir die manier wat ik my emoties beleef en wat ik my woede uitleef en so aan en so aan. Heere, ik soek u wil vir die verhoudings in my leven. Maak dit gezond. Heere, in my finansies, help my daar. En Heere, ik soek u wil in my beroep. Dat my beroep meer sal wees as 'n beroep, dat het een roeping sal wees. En dis wat ons die volgende klompie weke op gaan focus, en ons vraag asseblief dat jy dit probeer volg, en as jy dit nie elke sondag hier kan wees nie, die dienst is op YouTube, en as jy nie weet om daarby uit te kom nie, like ons Facebook bladsy, en dan sal jy so op 'n woensdag een link kry wat vir jou sê, nou kan jy oplink met die boodskap vir die week. So vanochtend praat ons oor hierdie hele kwestie van voel jy ver van God af. Soveel van ons het al so gevoel, jy voel ver, jy voel God is ver, jy bid en jy bid in die plafon vas. God voel net op, of hy op 'n totale afstand is, en vanochtend gaan ons daarna kyk. So, ek gaan begin deur in plaas van om die Bybel uit te lees, eerder vir julle die story te vertel. Dis 'n story wat ons allemaal ken, dis die story van die verlore seun. Ek kies om een ander naam te gee, dis vir my die story van die wagtende vader. Nou die story klink so, nou ek hou daarvan om te sit as ek een story vertel, want net nou pas ek uit, of raak aan die slaap. So, die story klink so, daar was eendag een man gewees, en hy 2 seuns gehad. Wie hier het 2 seuns? Net 2 seuns. Nie ek nie, ek het 1 seun en 1 dogter. Ok, ek het vrijdag een vrou in my kantoor gehad, sy het 4 seuns in 3 jaar gehad. Sy het 1 gehad, en toe kry hulle 2 tweeling, en toe die tweeling 6 maande oud is, toe kry sy die 4, toe hoor sy, of 6 maande oud is, toe hoor sy sy swanger met die 4de een, en toe maak die fabriek toe. Elk geval. Hierdie man het 2 seuns gehad. En die 1 seun, baie voorbarig, die jonger een natuurlijk, ouer seun was verantwoordelik en het in sy pa se voetspore probeer volg, en die jonger seun bietjie meer onverantwoordelik, toets 'n bietjie meer die reels, kom na sy pa toe en hy sê vir sy pa, pa, ek weet jy is nou nog nie 6 voet onder die klippe nie, en ek weet jy lewe nog en is lekker om jou te ken pa en so, maar ek kan nou nie meer wag het pa doodgaan nie. Imagine jou kinders sê dit vir jou. Ek is nou moeg gewag het pa doodgaan, gee my my erfporsie nou. Want dis wat die seun gedoen het, hy het vir sy pa gesê, gee my my erfporsie. Ek weet jy leef nog, en ek weet jy nog, maar ek is nou moe gewag. Ek gaan nou my erfporsie, en die pa, in plaas van hom om oor sy skoot te trek, en vir hom die pak sla te gee wat hy verdien, het die pa die liefde van 'n pa, en hy sê vir sy seun is reg, en hy deel sy goed, en hy sê vir die jongste seun, hier is jou deel. En die pa het seker gedink, ja, nou gaan my seun vir my huisie opsit, net hier langs aan die op die plaas, en dan gaan ons lekker saam boer, en hy gaan sy ding doen, en ek gaan sy ding doen, maar die seun sê nee. Hy het skaars sy geld gehad, skaars sy erfporsie gehad, toe sit hy af waaien, Kaapstad, die land van melk en honing. En daar gaan hy, en hy hou partytjies, en hy geniet die lewe, sy kort genietinge, en hy doen alles, wat een 2 tot 18 movie in het, en het gaan rof en onbeskof, en hy het baie vriende,
Maar toen die geld oprok, en toen die economie so bykie begin druk, en die petrolprijs opgaan, en die rand dollar wisselkoers in sy bykie is, toe is die seun se geld klaar. En hy besef, nou het ek moeilikheid. Want nou is ek honger. En ek nie kos. Skielik is hy vriende weg, natuurlijk. En hy besluit net buiten Kaapstad, hoor hy van een varkenboer. Nie een wijnboer, nie een varkenboer. En hy gaan met die varkenboer werk. En toe hy een dag so die varkse kos vir hulle uitgooi, toe sê hy, maar hierdie varken eet beter as ek. En toe denk hy by homself, maar op my paase plaas is daar baie arbeiders. En my paase arbeiders leef beter as ek. So ek gaan terug gaan na my paase plaas toe. En ek gaan vir hom sê, pa, ek het gesondig teen pa. Ek het nie respek gehad vir pa nie. Ek het nie respek gehad vir die Here nie. Dit wat ek gedoen het, my hele lewe tot nou toe is 'n gemors. Sal pa my weer invat in pa se huis, maar nie as pa se seun nie. Net as een van die arbeiders. En so het hy gedink by homself, en toe sit hy op, en hy gaan terug Tzaneen toe, want dis waar die beste plase in Suid-Afrika is. En hy gaan terug Tzaneen toe. Want sy pa het geboer met citrus. En, het julle dit nog nie raak gelees in die Bybel nie, hy het geboer met citrus, het staan daar. Sies ek jok baie volgend. In elk geval, hy gaan terug na sy pa se plaas toe. En sy pa se plaas was een van die min plaase in hierdie omgeving, wat so lang plat stuk het op pad na die plaashuis toe. Dis baie min wat jy lang plat stukke in hierdie omgeving kry. Maar hierdie een het gehad. En die pa het op die stoep gesit en wag, elke dag. Elke dag het hy gesit en wag, vir sy seun om terug te kom. En toe hy sy seun in die pad sien afkom, toe haal hy sy halgeweer uit, en hy sê, jou blikemmer. Nee. Toe hy sy seun in die pad sien afkom, toe trek hy sy beste Nikes aan, en hy begin hardloop in die pad af, om sy seun te omhels en te sê, welkom by die huis. En die seun wil nog papa maar, en sy pa sê vir hom, luister, my beurt om te praat. En die seun dink, hier kom het nou. Nou gaan my pa vir my sê, ek het vir jou gesê. En die seun wil nog sê, pa, ek is jammer. Toe roep die pa die arbeid nader en hy sê, my kind stink, want hy het varke opgepas. Bad hom asseblief, dat ek hom ordentlike druk kan gee. En trek vir hom sy die beste kleer aan. En hy vet gemaakte koei, slag hom onmiddellik. Nee, skies, het was 'n skaap. Skaap is baie beter en pas mooier op 'n spit. Sit hom op die spit, want vandag gaan ons braai. Want my seun was verlore. En hy is weer terug. En ons gaan nie vandag die story vertel van die ouer boetie wat jaloers was en kwaad was. En uit hierdie story van die verlore seun, leer ons, hoe kry ons dit reg om terug te kom by die Here wanneer ons ver voel van hom af. Nou dalk sit jy vanoggend hier en jy het nog nooit die Here leer ken nie. Of dalk het jy lang terug die Here leer ken en jy het sedertdien het jy toegelaat dat allerhande klein goedjies tussen jou en die Here kom. Net sulke klein sondetjies, sulke klein troetelgoedjies wat jy aanhou, wat niemand van weet nie. Dit maak niemand seer nie. 'N paar goedjies in jou lewe wat, want dis wat sonde doen. Dit bring skeiding. Dit maak dat ek ver van die Here af is. So uit hierdie story van die verlore seun leer ons 'n paar goed van hoe om nader aan die Here te kom. En die eerste is, jy moet keelvol raak met hoe jou lewe lyk. In Lukas 15 in die verhaal lees ons dat die seun het al sy geld verkoos. Sy geld het opgeraak en hy het begin honger ly en hy het wat het gebeur? Hy het tot sy sinne gekom. Niks soos hongerpyne om jou te laat besef, jy het droog gemaak nie.
Maar so kry ons ook geestelike hongerpyne. Jy voel, maar daar's meer. Daar's meer as dit wat ek het. Dit wat tussen my en die Here is, daar moet meer wees as dit. En wat nodig is, dat ek en jy op daai oomblik besef, maar die fout is by my. Daar's goed in my lewe wat ek mee moet klaarmaak, sodat ek nader aan die Here kan kom. Want die Here beloof in daai Jeremia 29 wat ons allemaal aanhaal, allemaal haal ons in Jeremia 29 vers 11 aan. Van die Here gee vir jou hoop en 'n droom en 'n toekoms en 'n plan en 'n ons vergeet vers 13. Die Here gee dit vir die wat hom soek. En vir die wat hom soek, vir hulle laat hy hom vind. So ek en jy moet soos die verlore seun moet ons sê, as ek nader aan God wil kom, moet ek besef dat my lewe soos hy nou is, gaan moet verander. Daar is goed in my lewe wat ek mee moet klaarmaak, wat ek moet laat staan, wat keer dat ek nader aan die Here kom. Dalk is jou lewe te vol met goed wat nie in jou lewe moet wees nie. Hy is net oorvol. So jy het nie tyd vir die Here nie, en jy het nie tyd vir die dinge van die Here nie, jy het net tyd vir jou lewe en jou dinge. Miskien is dit net dat jy vanoggend moet sê, Here, dit wat tussen my en u staan, is dalk my werk. Of Here, dit wat tussen my en u staan, is dalk my kinders. Ek het van my kinders en van my kinders se prestasies, of van my werk en my werk se prestasies, of my drome en my ideale en my besigheid, het ek 'n afgod gemaak, Here. Ek het dit belangriker gemaak as u. So die seun moes besef, ek moet keelvol wees my lewe. En die tweede ding wat die seun moes besef, is hy moes erken, soos die Engelsers sal sê, hy moes own up. Hy moes skoon kom. Nou ek weet nie wie van julle moes al skoon kom in julle lewe nie. Ek moes al 'n paar keer skoon kom in my huwelik, want as my mans, vrouens is volmaak en mans probeer. En wanneer hulle dit nie reg kry nie, dan herinner hulle vrouens hulle daaraan. Vir alles hulle bestuur. En, maar, daar's 'n paar keer in my lewe, wat ek moes erken, ek het droog gemaak. En ek dink ek het al hierdie een vertel, soos jy maar gehoor het, maak of jy nog nie gehoor het nie, maar toe ek op skool was in staat 6, het die skool 'n nuwe muur gebou, amper soos hierdie een, precies eintlik soos hierdie een agter die mol, daai wat lyk soos 'n tronk, seenskool, ek wonder hoekom sê so heining opsit vir 'n skeenskool, geen idee nie, vooral een wat reg langs het, meisieskool is. In elk geval, maar die heining gaan toe op, en die hoof sê, maar elke kind moet 'n paal, op daai stadium met een van die konkruitpaal, ek sal nooit vergeet, nie R20 gekos, goedkoop, hy kos nie nou meer R20, hy kos blijkbaar 1 miljoen rand vir die muur, maar in elk geval, en my maal het net, het 6 kinders gehad, en hulle het net gesê, as jy, ons betaal ons skool, vir ons, en as die skool een muur wil bou, dan moet hulle dit met leie geld doen, ek gaan nie nog R20 gee nie, en dis wat ek gehoor het, en ek het sleg gevoel, want ek wil my deel doen, en my pa het van die jagveld af teruggekom met die snaakste ding. Nie een bok nie, een groot sak rou grondbone, daar in die doppies, nie? En ek leer toe om die grondbone te skil en in die oond te sit en te bak en sout op te gooi, dat het vars en lekker is, en ek maak het op in sakkies en ek verkoop het by die skool, en ek het R18, nie R20 nie, toe ek R18 het, toe roep hulle my in, en hulle sê vir my, wie jou die toestemming gee om 'n besigheid te bedryf op die skoolgronde? En ek moes my peanuts en my wins, en ek sê toe vir die skoolhoof, meneer, dis die rede, ek wou geld by mekaar maak vir jou paal. En hy sê toe, as kies vir die paal van die heine, hy sê toe, maar hy sal die R18 vat en hy sal die laaste R2 bysit. En toe ek by die huis kom, vir een of ander rede, toe vra my male vir my, hoe het gegaan met jou grommoontjie storie? Ek sê nie, ek het al my grommoontjies verkoop, maar kan maar glo, daai skool het al my geld gevat. My pa werk laat daai dag. Toe hy by die huis kom, toe slaap ek al. Toe hy die storie hoor, toe bel hy die skoolhoof. Wie is die skoolhoof om sy seun se hardverdiende geld by hom te vat? En die hoof vertel my pa die waarheid. En daai dag het ek baie laat in die nag geen komberse oor my nodig gehad nie, want ek was vuur warm gevoeter. Maar voor ek die pak slaag gekry het, moes ek eers vir my pa die waarheid vertel.
moes ek sê, hierdie is my sonde. En hierdie seun moes precies dieselfde doen, toe hy tot sy sinne kom, het hy gesê vir homself, ek gaan vir my pa sê, pa, ek het gesondig teen die hemel of God en teen pa. En ons denk partykeer dat sonde in ons lewe is net, jy weet, om ontrou te wees in jou huwelik, of om dronk te word en droog te maak, of wat ook al, of wat ook al, geld te steel, of ons denk al die groot goed is sonde. Maar soos ek ninne vir julle gesê, partykeer net om iets belangriker as die Here te maak, dis ook sonde. En ek en jy moet besef, maar dis daai goed wat maak dat ek so ver van God af voel. En ons moet het erken. Die Here sê in Jesaja 59 vers 2, sê, jou probleem is dat jou sonde is jou afgesny het van God. En hy draai hom weg van jou af. En hy sê, as jy te lief is vir hierdie sonde, of te lief is vir hierdie ander goed in jou leven, en jy het nie tyd vir my nie, dan het ek ook nie regtig tyd vir jou nie. So, as jy ver van God af voel, want die Here het gesê, hy is by jou elke dag tot die einde van die wereld. As jy ver van God af voel, wie beweeg? Wie beweeg? Want die harde waarheid is, jy so naby aan God as wat jy kies om te wees. Jy is so naby aan God as wat jy kies om te wees. En daarom moet ek en jy soos David in Psalm 51 bid en sê, Here, wees my genadig. Volgens die trouwe liefde, wis my sonde uit. Was my skoon van my skuld, was my van my sonde, want ek ken my oortredings en my sonde is gedurig voor my. Teen u, Here, het ek gesondig, teen u alleen het ek gesondig en ek het gedoen wat vir u verkeerd is. En wat ook al dit is wat jy doen en besig is om te doen, en wat maak dat jy ver van God af is, dit moet jy vir die Here vanoggend sê, genoeg is genoeg. Ek weet my kinders is belangrik, ek weet my werk is belangrik, maar niks is belangriker as u nie, Here. En die amazing ding, uit die verhaal van die vader en die seun, hoe reageer God wanneer ek my sonde erken en bely? Hoor wat sê die Here? Al in die Ou Testament sê hy, kom, laat ons die saak uitpraat. Klink soos 'n pa wat vir jou sê, kom sit bietjie. My pa het my altyd op die bed laat sit. Dan sê hy, kom sit hier op die bed, dan vertel jy vir my. En dan maak hy daai kas oop met die belde. Dan vryf hy so oor die belde. Vat die een, dan vaai hom so dubbel, dan klap hy hom so twee keer. Sê hy, kom, want ons die saak een bietjie uitpraat. Maak nie saak hoe diep die vlek van jou sonde is nie. Ek kan dit verwyder, want ek het gesterf vir jou sonde. Ek kan jou so skoon maak, so sneeuw, wat pas geval het, selfs al is die vlek so rooi, soos purper, ek kan dit wit maak, soos wol. Sien, hy pak slaaf wat ek en jy moet kry by die Here, Jesus het gevat, aan die kruis, so dat God kan sê, sy arm staan oop, en hy wag net vir jou om huis toe te kom. Dis al. Volgende ding wat ek en jy moet leer uit hierdie story uit, is jy moet precies maak wat die seun gemaak het en sê, ek gee myself. Kyk die verskil in gesindheid in die begin van die verhaal, sê die seun, ek wil my deel hê, selfsugtig, selfgerig, als gaan oor hom, ek soek myne. Later in die story, neem my in pa se diens as 'n gehuurde werker. Ek is nie werd om pa se seun genoem te word. En ek en jy moet na die Here toe kom en vir die Here sê, Here, hier's ek. Hier's my lewe, hier's my alles. U het alles vir my gegee, ek wil alles vir u gee. En dit is 'n getransformeerde hart, 'n hart wat nie meer self gesentreerd is nie, maar God gesentreerd is, wat sê, my werk, my lewe, my kinders, my alles, dit sal wees soos God het wil hê. En die paaste reaksie was 'n reaksie van liefde, van omgee. Oorweldig met liefde en met deernis het na sy seun toe gehardloop om omhels en om gesoen en sy pa het gesê, bring die mooiste, bring die beste. En dis wat God vir jou gaan sê, en dis die amazing ding, wanneer ek en jy na die Here toe kom en ons own up oor die goed wat tussen ons en hom gekom het, wat ons daar gesit het, kom die Here nie en sê vir jou, jou sleg hond nie. Die Here kom en hy sê vir jou, ek is lief vir jou. Ek gee om vir jou. Bring die mooiste, bring die beste. En dan gee hy vir ons die mooiste en die beste. En dis hoekom ek die wêreldse beste vrou gekry het. En sy die wêreldse beste man gekry.
En daarom het die Here die naam is gemaakt, soos hy hom gemaakt het. En is hy steeds bezig om ons te maken wat ons is, en wat ons gaan word. Die Here soek vir ons die mooiste. En dan moet daar fees gevier word, soos ons vanochtend gaan fees vier. Lukas 15 vers 23, en slag die vetgemaakte kalf, ons moet fees vier, want hierdie seun van my was dood, en hy teruggekeer na die lewe toe, hy was verloor, maar hy is gevind, kom ons maak 'n braai. Kom ons begin fees vier, sê die Here. En hoe vier ons geestelik fees? Deur lofprysing, soos ons nou gemaak het. Deur vir die Here te sê, hy is awesome en hy is amazing. Ons doen dit deur die nagmaal. Deur vir die Here te sê, dankie dat u vir my die offer betaal het aan 'n kruis. En ons doen dit deur dit wat ons vir die Here gee. Nie net in geld nie, maar in tyd en in opoffering. En vir alles, al daardie kry jy vanoggend die geleentheid om net vir die Here te sê dankie. Dankie vir sy groot genade. So vanoggend net een doelwit vir my en vir jou en dit is ek en jy moet terugkom na ons Vader toe. Ons moet vir die Here vra. En ek wil nou vir jou vra om jou oë toe te maak. Maak gou toe jou oë. Jong, klein, oud, jong, vet, maar maak toe jou oë. Vra vir die Here, Here, wat is dit wat tussen u en my is? Miskien sit jy hier en jy het nog nooit jou lewe vir die Here gegee. Nog nooit vir die Here gesê, Here, ek leef net vir myself. Ek wil begin leef vir u. Ek wil begin leef vir meer as vir myself. Miskien het jy toegelaat dat ander goed die Here se plek vat in jou lewe en belangriker word as die Here. Miskien is dit wat jy moet bely of miskien is daar werklik sonde in jou lewe. Ander sondes. Goed wat jy toegelaat het om tussen jou en die Here te kom en jy moet dit vir die Here bely en sê, Here, vat dit weg. Ek wil weer nader kom aan u. Miskien is dit wat tussen jou en die Here staan, jou opstandigheid oor krisisse in jou lewe wat jy nie verstaan nie. Moenie toelaat dat daai goed tussen jou en die Here kom. Die Here het jou lief. Hy is net jou Vader wat in die goed en in die sleg van die lewe jou net wil vashou en wil dra. Hy is nie die oorsaak van die sleg nie. Die sonde en die stikkend van die wêreld is die oorsaak van die sleg. Hy hou vir jou 'n hemelse prys vas. En die Here sê, ek wag vir jou my kind. Soos dit jy is. Sê nou vir die Here, Here, dit wat tussen u en my is, vat dit weg. Ek bely dit, Here. Maak my u kind. Maak my weer u kind. Wees vir my Vader. Dankie Vader dat u vir my wag op die stoep elke dag. Wanneer ek van u af wegloop, mag ek ophou om van u af weg te loop, Here, en mag ek u saam met my vat elke dag oral waar ek gaan. Here, wees u nie net deel van my lewe nie, wees u die baas van my lewe. Want dan, Here, sal u vir my gee elke dag die vetgemaakte kalf, die beste wat die lewe het om te gee. Selfs in die hartseer en die pyn, weet ek, gee u vir my die beste. Ons prys u naam, Here. Amen. En nou, as jy 'n besoeker is vanoggend, by Dynamis doen ons nagmaal so 'n bietjie anders. So die eerste ding is hier is vanoggend jong mense, want die graad 4 tot 7 is hier tussen ons, tot ou mense, soos ek. En almal is genooi, en almal is welkom. Sien, die nagmaal is nie vir iemand wat net is, wat 'n spesifieke ouderdom bereik het, of ergens voor in 'n kerk gaan staan het, en gesê het, hier is ek nou reg vir hou kom. Toe die Here Jesus die nagmaal ingestel het, en die brood gebreek het, en die wyn gegee het, het hy gesê dat sy liggaam word gebreek vir almal. Die nagmaal is 'n genademaaltyd en daarom is jy genooi om dit saam te gebruik. Hierdie brood is Jesus se liggaam wat gebreek is vir jou. Die druiwesap wat jy gaan gebruik, en almal 'n druiwesap in, is Jesus se bloed wat gestort is vir jou.
Ek het klaar gebid vir die nagmaal, soos Jesus gebid het die aand toe hy dit ingestel het. Ek wil vra dat as jy op die punt van die reis het, dat jy vir jouself sal help en sal aangee. En dat wanneer jy vir jouself breek, dat jy soos die verlore seun sal kom en sal sê, ek wil terug gaan huis toe, en as jy die brood breek vir jouself sal sê, sy liggaam gebreek vir my. En as jy die druiwesap vat en het drink, dat jy sal sê, sy bloed gestort vir my. Ongeag hoe oud jy is, hierdie is vir allemaal. Kom ons gun mekaar tyd saam met die Here en geniet saam die nagmaal. Baie dankie. Here, dankie. Dankie dat u vir ons gesterf het aan die kruis. Dankie dat u die hoogste, grootste prijs betaal het. U lewe gegee het vir ons, sodat daar vir ons ewige lewe kan wees. Dankie dat ons vanoggend daaraan kon dink en kon sê, Here, u bloed is gestort vir my. Ek was dit werd. Ek is belangrik genoeg dat u vir my sal sterf. Ek prys u daarvoor, Here. Dankie vir u bloed wat gestort is vir ons, u liggaam gebreek vir ons. Mag ons tevens iets reflekteer, iets wys van u liefde vir ons. En Here, nou waar ons vir u gaan dankie sê, dankie gaan sê, uit dit wat u vir ons reeds gegee het, om vir u daarvan terug te gee en te sê, Here, dankie, mag dit ons lofoffer wees vir ons levens, vir die levens wat u vir ons gun om te leef, vir elke dag van genade, maar ook ons lofoffer, dat u dinamis 9 jaar gespaar het, ontvang Here, ons lofoffer. Amen.